oomblik wat jy net bewus is en oorweldig word met die feit dat God bestaan en dat hy jou so liefhet. Ek weet julle het 'n paar waarvan julle nou genoem. Probeer gou terugdink aan daai oomblik by die CSV kamp op die Sandlyn afweesgebied in die Paasfees. Probeer jouself indink in daai tyd en wat gebeur het. Want vir my is dit soos wat gister gebeur het. Dit is so 'n realiteit in my lewe. Die dag toe die Here homself kom openbaar. Dit aan my. Die eerste liefde wat ons beleef. Nou, wat is die eerste liefde? Baie van julle is getroud, meeste van julle is getroud. Dan kan die eerste keer toe jy jou huweliksmaat sien. Miskien was die eerste liefde. Die eerste keer toe jy besef en dink maar, ek gaan die res van my lewe saam met hierdie man of hierdie vrou wil ek spandeer. 'n Goeie prentjie vir my van eerste liefde is nie net hoe ek professioneel met die, maar my eerste kind se geboorte. Ek sal dit nooit vergeet nie. Ek het vir Christen so vasgehou. Die hele dag van die geboorte was dit alles so oorweldigend. So jy kan nie tyd hê om stil te wees en te dink nie, want dis mense wat jou bel en mense wat jou SMS sien. Geluk sê, wat ek al en ek onthou ek het vir Sinead die oggend van haar. En ek het haar teruggebring en sy was moedeloos en ek sê vir haar, slaap jy nie? En ek sal na Christen gaan. En ons het gebly in Hermanus. En ek het so die Christen en alles vasgehou. En ek het so na gekyk en ek besef, as sy is my nie, hierdie is my kind. En in daai oomblik het ek hierdie, dis nie mensliefde, dis hierdie geweldige uitvloeisel, hierdie uitstorting van 'n liefde, wat ek besef, dis God se liefde. Daai eerste liefde, want dis die eerste keer dat ek regtig aan vas, want almal wil vas, en ek kon nooit vas op nie. Almal wil daar pad en wat ek wil, en ek sit hierdie lyf by my, vandag is sy 1 meter 8, en ek kan nie meer daar vashou, dit gaan 'n bietjie moeilik wees. Maar ek besef net daai liefde. Daai liefde. En weet julle, hoekom is dit belangrik toe Johannes hierdie gedeelte ontvang van julle eerste liefde? Hy sê, ek ken jou werke, dat jy arbeid en jy lydsaamheid, dat jy slegte mense nie verdra nie, dat jy op die proef gestel het wat sê hulle is apostels en dit nie is nie, hulle as leenaars bevind het, en dat jy verdra het met lydsaamheid, en dat jy verdra het en lydsaamheid besit, en terwille van my naam gearbeid het en moeg geword het, gewerk het, moeg geword het, gearbeid het, dinge gedoen het. Maar ek het hierdie ding teen weet, dat jy jou eerste liefde verlaat het. Jy sien, as jy die herinnering aan jou eerste liefde, daar's 'n krag in dit. Daar's 'n krag van behoud in dit. Want nie net is dit belangrik in ons verhoudings, nie net is dit belangrik in jou huwelik of in jou verhouding met mense nie, maar in jou verhouding met die Here is die verstaan en die herinnering van daai eerste liefde so belangrik. Want ons vergeet soms en ons is besig en ons raak moeg en ons dien die Here al baie jare. Jy weet, van julle was op skool gewees. Dis baie jare terug, toe daai eerste ontdekking en ergens tussen die pad en ergens tussen al die ander, die werk en al die goedes waarmee ons besig is, verloor ons soms hierdie eerste liefde. En dis moontlik, want ek meen, hier skryf Johannes aan 'n gemeente in Efes. Sê dat jy die eerste liefde verloor.
Jy sien as die oorsprong en die bron van ons lewens en van gemeentelewe en van disipelskap en van wat ons hier by iChurch is en doen, nie gebore is uit liefde nie. En wat sê Paulus? Dat ons kinders maak. Wat help dat ek kan profesie uitlei en ek kan werk sit met my geloof en ek kan mense engele tale spreek. Maar ek het nie die liefde nie, want ek 'n klinkende symbool geword. Maar Here, maar U naam met ons styles het gedryf, wonderwerke gedoen en bonatuurlike dinge gedoen. Sê gaan weg van my, ek ken julle. Julle is die liefde wat ek verlang. Ek kan baie goed onthou. Ek was 21 gewees toe ek daardie oorweldigende liefde van God ervaar. En weet jy, in daai oomblik is daar niks meer wat saak maak. Jy is bereid om al jou eie drome, jou eie ideale, jou eie lewe, alles wat jy is, al jou resources, jou tyd, jou energie, jou gawes, jou lewe, net sê jy, vat dit en doen met dit net soos wat jy. Jy word totaal en al oorweldig in daardie liefde. En ek onthou in daardie tyd, hoe die Here sy liefde in my hart uitstort ook vir mense. En hy doen dit nog steeds, maar ek onthou net daai eerste liefde, want jy sal na mense kyk. Jy sal na mense kyk, vreemde mense kyk, en dan beleef jy net 'n oorweldigende liefde vir hulle, en ek weet nie waar dit gaan kom, want ek ken hulle nie. Ek weet nie wie dit is nie, ek ken nie 'n persoon by naam nie. En dan sal ek so kyk na 'n persoon, en dan ervaar ek hierdie amazing liefde vir daai persoon. En weet jy, dan kan ek nie anders nie, dan staan ek op, dan gaan ek hulle te sê, maar wat is jou naam? Ek net vir sê, die Here het jou geweldig lief, want ek het daai liefde van die Here vir jou. En dan besef ek net hoe die Here werk. Dis so God met ons praat. Hy werk nie met ons deur ons op die goeders moet ding uit, omdat ons dit moet doen, of met plus gitter, wat ook, hy werk met 'n liefde wat hy in ons openbaar, en deur ons begin openbaar vir mense. So die eerste liefde. En die hele week, die Here het my net besig om te praat, en dis waar die lied ook, ek het nie geskryf nie, dis 'n lied van Rent Collection. En toe ek het luister, ek weet oor en oor, ons altyd luister in ons huis, en hy sê, dan kan jy iets anders luister, ons luister en ek weet oor en oor, simplicity. Dis die krag van wat gemeentelewe eintlik is. Dis die liefde van God. Die liefde van God is sterker, is magtiger as enigiets. En want dis die liefde van die Here wat Christus gebring het, dat hy sy lewe neergelê het. Nou, ons is op pad om na Paasfees toe. En Paasfees is elke jaar op 'n ander datum. So eintlik die presiese datum wanneer Jesus gekruisig is, was eintlik hier in April gewees. Dit was so die eerste week van April gewees. Volgens die Joodse kalender, volgens ons kalender, maar die Joodse kalender sal dieselfde tyd wees. So ons kalender skryf is bietjie aan, maar ons vier maar altyd Paasfees op 'n spesifieke tyd, laaste Vrydag van Maart maand. So dis nie die presiese dag wanneer nie, maar die feit dat ons weet dit is hy is gekruisig. Daar was 'n Pasga, daar was 'n Paasfees. Hy het gesterwe. Hy het opgestaan. Hy het verskyn aan sy disippels. Hy het opgevaar na die hemel toe en hy het sekere beloftes gemaak. Nou verlede week het ons 'n bietjie gesels oor Lazarus. En ons kyk en ons het besig om te praat oor die laaste 21 dae van Jesus se lewe voordat hy gekruisig is en hoe dit gelyk het. Nou, jy sal sien hoe dit in intensiteit opneem, want jy weet waar Jesus min of meer was. Hy was gewees in Bethany, in Betanië, was hy gewees net voor hy ingevaar het in Jerusalem. En dit was omtrent gewees tussen 20 en 10 en 20 dae voor Paasfees. En toe 6 dae voor die Pasga het hy inbeweeg in Jerusalem. Julle sal onthou, dis waar hy inbeweeg het op 'n donkie en hulle het die palmkap en gegooi, Hosanna is hy wat in die hoogste is en hulle het hom verwelkom binne in Jerusalem soos 'n koning. Soos 'n koning wat weggaan op 'n stryd en hy het oorwin, het hulle hom verwelkom. Dis die enigste keer, dis interessant, Jesus was baie keer in en uit gewees by Jerusalem. Dis die enigste keer wat hy inkom in Jerusalem en hulle verwelkom hom as 'n koning.
En hulle het mense ontsing en palmtakke wat hulle waai. Dit is presies wat hulle so gedoen het as 'n koning teruggekom het en hy was uitgelees en hy het 'n veldtog gehad en hy het teruggekom en het verwelkom hulle Jesus as 'n koning. So daai laaste 6 dae was daar baie meer historiese data van wat gebeur het en toe hy die Paasfees gehad het en toe Judas hom verloon en toe word hy gaan hy om te bid op die berg, Blyberg en toe word hy verloon en hy word voor Pontius Pilatus gedaag en hy's voor Herodes en al die dinge wat gebeur. So daar's 'n redelike, maar in hierdie tyd voordat hy in Jerusalem gegaan het, is dit 'n bietjie vaag, maar ons weet min of meer hy het Lazarus opgewek in daai selfde tyd. En ons het verlede week daaroor en ek dink die rede waarom Jesus ook so naby aan sy kruisiging vir Lazarus opgewek het, is omdat hy is besig om mense voor te berei. Want Lazarus se opwekking was 'n voorbrand amper geweest, 'n tipe van die opstanding van wat Lazarus was bietjie langer net dood geweest. Hy was 4 dae dood geweest. Maar die disippels wat saam met Jesus was, want onthou julle daar's 'n tyd toe Lazarus siek word en hy kry woord maar Lazarus is siek. En hy sê ons gaan nog nie gaan. Ons gaan nog 'n bietjie so. Dis besig om te maak hy blinde man gesond en bly weg van en toe kry hy weer word te sê hulle dis okay, moenie meer kom. Want Lazarus is dood. Toe sê hy, nee, Lazarus slaap net. Kom ons gaan op. En hy sê vir sy disippels, dit is voordelig dat ek nie daar was nie. Want nou sal julle die krag van God in sy volheid sien werk. Hy sê, wat nou gaan gebeur, sal vir julle teken wees van die krag dat God, dat Jesus, wat die seun van die mens is, en die mag oor die lewe en ook oor die dood. En net omtrent 10-15 dae voordat Jesus gekruisig is, werk hy vir Lazarus en hy doen hierdie amazing wonderwerk. Ek meen hy kon begin ontbind. Sy liggaam is al besig om te stink. En asseblief jy moet hom nie baie hy stink al, moet hom nie baie opwek nie. En hy staan daar so en hy sê Lazarus kom en hierdie wonderwerk. Die disippels wat was en almal wat daar was en die mense gaan van daar. En daar was Fariseërs en Sadduseërs wat daar was en hulle het aanskou hierdie bonatuurlike onderwerp waar Jesus die mag het oor die dood. Maar die rede waarom Jesus dit gedoen het, is van 15 dae daarna gaan hy ook sterf. En hy is besig om mense se geloof voor te berei vir die wete dat dit is moontlik. Dat Jesus het die mag oor die dood. So probeer jouself nou in. Jesus het geweet hy gaan sterwe. Jesus het betuig dat hy sê die uur en die tyd het aangebreek wat die seun van die mens oorgelewer sal word en dat hy sal sterwe. En die disippels sê eendag, "O, jy sal nooit sterwe nie." En Petrus is baie braaf en hy sê, "Here, nee, dit sal nie gebeur nie. Ons sal nie my lewe beskerm." En hy sê, "Die aand sal 3 keer kraai, dan sal jy my verloor." So braaf is jy nou, maar dit gaan gebeur. Nou as jy geweet het dat binne 15 dae gaan jy sterwe. Jy gaan binne 15 dae sterwe. Gaan jy sekere reëlings tref en sekere dinge doen om seker te maak dat alles is in plek. En wat ons sien in die laaste tyd, wel die hele 3 jaar van Jesus se bediening was alles maar voorbereiding geweest, maar ons sien hoe dit besig is om net toe te neem in intensiteit. En Jesus kom en die een wonderwerk wat hy doen is waar hy Lazarus uit die dood opwek, maar Jesus kom en hy berei die mense voor want hy besef hy gaan nie vir ewig nou met hulle wees nie. En hy kom en in Lukas 21 berei hy die volk voor en die mense voor van wat sal wees nadat hy gesterf het en nadat hy opgestaan het en nadat hy opgevaar het. Hy gee amper net 'n konteks en sê, okay, ek gaan sterwe, maar hier is wat belangrik is wat julle nou moet verstaan. Hier is die dinge wat sal volg in die volgende tyd. En Jesus kom in Lukas 21 vanaf vers 5 tot 35, nou ek kan nie die hele gedeelte lees nie, maar dit staan bekend in die Bybel as die profetiese rede. En as jy Bybel gebring het, laai net saam met my. Nou, die Gustav laas so was, hy sê, ons het die hele Bybel saambring. Jy het nie een geluister na Gustav. Ek weet nie wat te doen met jy het so mooi gepraat op die woord. En almal sit nog met tablets en met fone wat hulle. So ek het my Bybel gebring, ek het hom daar gaan uithaal, want ek het gevoel, ek gaan nie my tablet werk, ek gaan op my eie Bybel werk. Red saam. Kyk. Lukas 21.
Jesus kom en hy berei die mense voor, wat hy noem die profetiese rede, en hy sê, hier is die dinge wat sal volg. Hier is die dinge wat gaan gebeur. Daar is in Lukas 21, mag ek vir julle daar sit, Christen, die Hebreë goed. Dis vir my. Hoor jy hierso? Hy sê hierso in vanaf vers 5, hy sê, en toe sommige oor die tempel praat, dat dit so mooi is met klippe en al die dinge, hy sê hy vir hulle dat daar sal 'n tyd wees wanneer nie een steen bo op die volgende steen sal oorbly. Hy sê pas op dat julle nie mislei word nie, want baie sal onder my naam kom en sê, kyk, dit is ek, die tyd is naby. Gaan dan agter hulle nie aan nie. En wanneer julle hoor van oorlog, van opstande, moenie skrik nie, want die dinge moet eers plaasvind, maar dit is nie dadelik die einde. Toe sê hy vir hulle, die een nasie sal teen die ander nasie opstaan, die een koninkryk teen die ander een. Daar sal groot aardbewings op verskillende plekke wees, en hongersnode en pestsiektes, en daar verskriklike dinge en groot tekens in die hemel kom. Nou jy kan net ons het al klaar gepraat met daarvan Noag, so ek wil nie praat met julle oor die eindtyd nie, maar Jesus is besig om mense amper 'n lineêre ding te gee van wat gaan gebeur voordat hy dan weer sal terugkom. En al die dinge wat ons hier lees is altyd besig om te gebeur. Dis die hele tyd rondom ons besig om te gebeur, die aardbewings en al die natuursrampe en so voort. Hy sê maar voor al die dinge sal hulle die hande aan julle slaan en julle vervolg en oorlewe in die sinagoges en die gevangene en julle voor konings en goewerneurs bring terwyl vir my naam. En dit sal vir julle uitloop op getuienis. Neem julle dan in julle harte voor om nie vooraf oor wat julle sal sê om julle te verdedig, want ek sal aan julle die woorde te wysig gee, wat aan julle teenstanders nie sal kan teespreek of weerstaan nie. Nou kom hy sê, julle sal oorgelewer word deur ouers en deur broers en bloedverwante en vriende. En hulle sal julle dood. En julle sal gehaat wees deur almal ter wille van my naam. En geen haar van julle sal ooit verlore gaan nie. Deur julle volharding met julle in die lewe in besit kry. So Jesus kom en hy is besig om vir ons 'n profetiese rede te gee oor dinge wat sal kom na die einde en wat sal gebeur. Nou moenie dink dat dit wat ons hier lees is nog goed is wat nog baie ver in die toekoms moet plaasvind. Dit wat ons hier lees is al weer iets die vervolging van verdruk. Jy sê ja, maar vervolging is nie hier nie, dit is in die ooste, dit is daar waar mense besef jy dat ons leef in 'n tyd waarin as jy sekere uitsprake maak in publieke spasie, sekere plekke, sekere platforms, dat jy vervolg sal word as vervolging. Nie aan alle land nie, in ons eie land. Sien, weet ons. Daar is sekere uitsprake van sekere dinge as jy daaroor praat, as jy dit glo, selfs as jy dit vir jou kinders leer. En vir jou kinders onderskei tree tussen wat reg en verkeerd is, selfs van daardie waardes wat jou kinders leer, is teenstrydig met dit wat ons landswette en teenstrydig met dit wat die status quo is van ons omgewing. Die verdrukking en die vervolging is nie iets wat baie ver is. Dit is met ons. Dit is iets. Jy kan baie keer net by 'n braai wees of by 'n gesprek wees en jy kan net dit wat jy glo net openbaar. En wie het gaan gebeur? Mense sê nie is mooi. Hoe kan jy dit sê? Is dit regtig wat jy glo? Glo jy nie in dit nie? Glo jy nie in die ding nie? Hoe kan jy dit sê en is dit regtig wat jy dink oor verhoudings en nee, maar ek kan nie saam met jou stem oor daai ding nie. Luister, jy hoef nie ver te gaan nie. Jou eie familie en jou eie vriende gaan met jou oor sekere dinge, gaan hulle met jou verskil. Jy hoef nie ver te gaan nie, hulle gaan verskil met jou oor sekere dinge. En Jesus sê, die tyd sal kom. En die vraag is net, hoe reageer ons in hierdie oomblikke? En ons het net gepraat van die liefde. Ons het net gepraat van die eerste liefde. Hoe gee die Here ons wysheid? Hoe gee die Here ons liefde om sekere waarhede te verkondig, maar nie om dit as veroordelend oor te dra nie? Want jy sien, dis baie keer wat ons doen, ons sê iemand, dit is wat reg is, dit is hoe dit is, en dit is wat die Bybel sê, en dit is nou maar taboe met die res. Dit is nie 'n liefde nie, maar 'n eerste liefde. 'n eerste liefde, 'n verstaan van 'n liefde vir mense, om te sien waar mense is en hoe mense verblind is vir die waarheid. Want ons leef in 'n samelewing waar mense verblind word
van die waarheid. En Jesus sê, hy sê, julle sal die waarheid nie, want die waarheid is nie 'n konsep nie. Die waarheid is nie inligting nie. Die waarheid is nie net informasie nie. Die waarheid is 'n persoon. Die waarheid is Christus homself. En as jy in daai verhouding met Christus lewe, you will know the truth, sê die Here, and the truth will set you free. So wat jy moet oordra is, ja, ons kan kennis en ons kan waarhede oordra, maar kom en doen dit in die liefde wat die Here vir ons gegee het. In die liefde wat die Here aan ons openbaar. Nou kom hy so in vers 25, en dis daar gedeelte wat op die bord is, en sê, en daar sal tekens wees en die son, die maan en sterre en op die aarde benoudheid van nasies in hulle radeloosheid. En wanneer die see en die branders breek. Ek dink ons leef in 'n tyd waar, toe ek hierdie gisterond weer lees, die radeloosheid en die benoudheid van nasies. Dis nie net enkelinge of persone wat benoud word nie. Dis nasies, 'n hele nasie. Ek dink ons leef in 'n tyd waar die Afrikaanse nasie in Afrika, in Suid-Afrika, benoud is. Daar's 'n benoudheid. Wanneer ek hoor hoe mense praat, wanneer ek hoor hoe selfs mense wat Christen is, hulle is benoud. Hulle weet nie wat die toekoms inhou nie. Daar's 'n angstigheid, daar's 'n vrees. Wat gaan met ons land gebeur? Wat gaan aan? Die land en die regering en die politiek en die ekonomie en my kinders en geweld en dit. 'n Nasie wat benoud word. Dis presies wat ons nou sien. En dis oral waar ons gaan. Oral waar jy moet. Hoor jy van die benoudheid? Maar mense sê, maar ek sien nie hoop, ek sien nie toekoms nie. Ek kan nie, ek weet nie meer, ek het geglo tot nou toe, ek het vertrou tot nou toe, maar ek raak angstig, ek raak benoud. Maar die Here sê, hy sê, en mense se harte sal beswyk van vrees en verwagting van dinge wat oor die wêreld sal kom. Want die kragte van die hemel sal geskit word. En dan sal hulle die seun van die mens sien kom in 'n wolk, met groot krag en met heerlikheid. En as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef julle hoofde op, omdat julle verlossing naby is. Ek vertel die gelykenis, hy sê, let op die vyeboom en al die bome. Net soos hulle bot, weet julle van self, as julle dit sien, dat die somer naby is. So moet julle ook weet, dat die koninkryk van God naby is, wanneer julle hierdie dinge sien gebeur. Voorwaar ek sê vir julle, hierdie geslag sal sekerlik nie verbygaan, voordat alles gebeur het nie. Nou daai is heeltemal ander, wanneer jy praat van hoe lank is 'n geslag, want die disippels in daai tyd het verstaan en gedink, okay, wat dit moet nou gebeur. Dit gaan nou, een of ander tyd, voordat ons geslag uitgesterf het, gaan hierdie dinge gebeur, ons weet dit nie gebeur, ons is nou ongeveer is 2000 jaar laat. So, net nou weer eens, ek het al hierdie prentjie vir julle gewys. In die tyd wanneer veral mense praat oor dinge, wanneer Jesus praat oor die eindtye, oor die wederkoms, so wat sal gebeur in die tye hierna, is daar sekere dinge wat belangrik is, wat ek vra net vir julle net gou wil uit is. Eerstens is daar, Christus, jy moet die hele ding vir opsit. Daar is, wanneer kom die wederkoms en die studie van die eindtye is eskatologie, dit gaan oor die studie van wat sal gebeur, is daar sekere interpretasies, daar's aannames en daar's sekere absolutes. Nee, so jy kan 'n ding vat en jy kan dit interpreteer. Daar's nie, jy weet, elkeen was 'n eie interpretasie, hoe ek dit sien en hoe Rian dit gaan sien en hoe die preek gaan sien, gaan verskillend wees, so dis interpretasies. So ons kan sekere dinge interpreteer, dan is daar aannames wat ons maak. Okay, so ons neem aan dat as dit dan gebeur, dan sal dit in die Bybel sê met 1 dag is eintlik 1000 jaar so, maar dit sê dit nie, dis net 'n aanname. Dis net wat ons dink, want dit is 'n patroon wat hy volg, so dis aannames wat ek maak, konklusies wat ek maak as gevolg van sekere patrone wat ek is, maar dit beteken nie dis die waarheid. Dit beteken nie dis reg nie. En dan is daar sekere absolutes. Dit is dinge wat ons weet. Jy sien, jy moet seker maak in jou lewe wat is die absolutes. En dat hierdie absolutes nooit, it's not negotiable. It's not negotiable. Glo jy dat Jesus is die seun van God? Glo jy dat hy het gesterf? Glo jy hy het opgestaan? Glo jy dat hy het opgevaar en hy het gesê ek gaan vir julle plek voorberei? Glo jy dat die
soos wat die woord ook sê, dat hy het gesê, ek sal terugkom en ek sal kom op 'n wolk. En elke oog sal my sien en elke tong sal bely. Glo jy dat Jesus gesê het dat daar sal wees 'n rede? Maar is seker absoluut is. Hierdie ding is nie interpretasies of aannames wat ons maak nie. Dit is seker dinge wat ons glo wat waar is. En ons leef in die tyd waar die absoluut is van wat die woord ons leer bevraagteken gaan word. Nie nog gaan word nie, dit word alreeds bevraagteken. Jy kan net in ons skole, Christen of Simonetjie moes 'n taak doen oor dinosourus, en jy weet ek nie of dit daai ding ingaan nie. In 'n interessante gesprekke, het al dinosourus bestaan of nie, jy weet, so ek kan nie eens met 'n laag gesprek ingaan nie, maar dit is net baie interessant. So jy word, van alle kante af, word jy die hele tyd gekonfronteer oor sekere dinge, en jy moet weet wat jy glo. As jy nie weet wat jy glo nie, if you don't know what you stand for, if you don't know what you believe, you'll believe anything. Want jy sien jou waardes en wat jy glo, kan nie aangepas word. Jesus kom op 'n tyd en hy praat mense en hy praat van die nuwe wyn wat uitgestort word in 'n nuwe wynsap. Jy sien die wyn sal nooit verander nie. You can never dilute the wine because then it's not wine. So die boodskap, die wyn, die boodskap van wat ons glo, die boodskap van die kerk, wat hy praat van wyn daar soos hy praat van die Heilige Gees wat uitgestort word, hy praat van die effek wat wyn op mense sal hê, die blydskap wat die Here vir ons sal gee, maar hy praat ook van dit sal wees wat die kerk is. Ons is deel van die nuwe wyn. Die wynsap is die konteks waar binne in die wyn gehou sal word. So daar gaan die hele tyd 'n verandering wees van die konteks, daar gaan die hele tyd verandering wees van die maal. You can never change the wine. Maar daar is sekere dinge wat konstant gaan verander. But you can never change the wine. Jy kan nooit, inteendeel, Jesus sê, vervloek is hy, as hy net 'n komma of 'n punt verander in wat hierdie boek opgeskryf is. Hy sê, vervloek sal jy wees. En weet jy, ons het so maklik het ons sekere dinge alreeds verkompromis. Ons het al reeds genegotiate oor sekere dinge. Ons leef in baie interessante tye. En Jesus sê dit nie. En Jesus waarsku daar. En hy kom en hy sê, okay, binne die volgende 15 dae gaan ek gekruisig word, ek gaan sterwe, mense gaan sê dit het nie gebeur nie. Inteendeel in die tyd van die as iemand gekruisig word, dan die kruisiging was 'n algemene ding gewees. Hulle het moordenaars en hulle het sekere rowers en mense wat oneties was of wat hulle rug gedraai het op die Romeinse koninkryk, het hulle gekruisig. Voordat jy in Rome ingebeweeg het die kruise gestaan op daai pad en waar mense gekruisig is. So die kruisiging was 'n manier gewees wat mense doodgemaak. Maar Jesus kom en hy sê dat ek gaan gekruisig word. Besef julle dat in die Romeinse annale van wie gekruisig, hulle het boek gehou van alles. Het hulle dit heeltemal uitgeskeur, net die feit dat Jesus wel gekruisig is. Hulle het probeer om daai hele geskiedenis van Jesus Christus uit hulle geskiedenisboeke uit net te verwyder. Inteendeel, toe Jesus opstaan, toe maak hulle, toe betaal hulle, toe koop hulle die soldate om te sê, moenie sê enigiets het gebeur nie, want hulle het gesê engele het ons verskyn en Jesus het opgestaan en die doek het al gelê en hulle hardloop na die gouverneur toe sê, dis wat gebeur, hulle sê, asseblief, moet niks sê nie, hierso, wat geld, moet niks sê nie. Hulle is eventueel as hulle doodgaan. Waarom? Sodat ons net kan toesmeer. Dat daar was nie 'n Christus nie, dat hy het nie opgestaan, dat hy nie opgevolg het. So Jesus kom en hy sê, dit is die dinge wat gaan gebeur. Hier is die dinge wat sal volg na my opstaan. Mense gaan sê dit het nie gebeur nie, mense gaan sê dit is nie waar nie, mense gaan sê dit is vals, maar ek berei julle voor en ek sê vir julle, dit is wat sal wees. En in hierdie tyd, voordat Jesus kruis word, berei hy die mense voor. En weet julle wat? Ek het al, tydjie het ons al afgekom, ons lees die Bybel,
jy baie selektief ook, nee. Ons lees en sê, ja, dis lees en nice beeld. Dis lekker. Ja, of hier gaan my seën en jy sê dit ook in die toekoms van die oor groot oor die Armageddon. Armageddon nie, draak met 2 koppe nie, hier is nog 'n gedierte met 'n angel wat uitgestuur word na aarde toe en hy, okay, dit is hoe ek gaan nie dis. Ons wil nie daarvan, ons wil nie dit lees nie. Ons skiep dit. Maar Jesus waarsku ons. Hy waarsku ons en hy is besig met ons daaroor te praat. Hy sê, luister, wees op julle hoede. Kyk na die vyeboom. Kyk na die vrugtebome. Julle weet om die dinge en die eienskappe van die seisoene te alreeds raak te sien, maar julle kan nie agterkom. Wat gaan gebeur in die laaste tyd? Nou waarom is dit belangrik dat ons gereeld ook loos sal praat? Want Jesus is besig om die mense voor te berei vir sy kruisiging. Dis die laaste 14 dae. So dit is belangrik om te verstaan waar ons vandaan kom. Dat ons op 'n journey en waarheen ons eintlik op pad is. Om te weet waar ons gaan, motiveer ons in die huidige om te leef vir iets wat die moeite werd is. 'n Toekomsverwagting skep hoop in die huidige lewe waar ons leef. Wat is jou toekomsverwagting? Wat is dit wat jy sien? Wat is dit wat jy droom? Gee hoop na ons lyding en ons verdrukking. Dit gee vir ons hoop oor die dood. Vervulling in ons redding en ons saligheid. Hoop en vervulling in ons erfenis in Christus. Hoop op nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Ek het groot geword in 'n Pinksterkerk. En ek onthou die AGS kerk. Kyk, vir die AGS het dit net gegaan oor net kan nie wag dat Jesus moet uitkom. Ons sing ook net. Hy sal kom daar op die wolke, ja, is seker, elke menslike oog sal hom sien. En dis net gaan van hierdie aarde af na die hemel toe. Nee, we're just gonna bypass the rest of earth while we're here. Jy weet, ons hou net vas. Jesus gaan kom. Die hemel is daar en daar's 'n mansion vir my voorberei. So 'n liedjie gesing op the mansions of heaven. Nee, dis wat kan nie wag nie. Hier's op aarde, dit is verdrukking en dit is swaar en dit gaan moeilik met al. Maar eendag in die hemel gaan ek in 'n mansion instap. Nee. Die probleem met daai teologie is dat ons mis baie keer dit wat die Here vir ons hier instoor het op aarde. Maar die mooiheid van daai verstaan is dat daar's toekomsverwagting. Hulle verwag. Hulle sien uit. Hulle kyk uit na die dag wanneer Jesus gaan kom. Ek dink die probleem met ons hedendaagse mense is ons het nie 'n toekomsverwagting nie. Ons het nie opgewonde nie, ons het nie hoop nie, ons het nie opgewonde oor die feit dat Christus gaan kom nie. Dat hy gaan kom om ons te kom haal nie, want ons moet hierdie aarde so lekker en so comfortable en so cozy maak as moontlik. Because we're not sure what's really going to happen. Jesus is baie duidelik toe hy sê wat gaan gebeur. Hy sê hierdie dinge gaan gebeur en ek gaan terugkom. En dan gaan 'n wederkoms wees. En hy gaan my bruidegom haal. En dan gaan die bruidegom wees. En die gaste is genooi. And you will be with me forever. And the lion and the lamb will be together. Het jy nog 'n toekomsverwagting? Leef jy nog met die verwagting dat Jesus gaan kom? Sien jy nog uit na die dag wanneer Christus weer gaan terugkom om ons te kom? Jy sien die feit vir die dinge waartoe ons tans beleef in ons lewens vandag. As daar nie hoop is vir die toekoms nie, as daar nie hoop is vir waarheen ons op pad is nie, dan raak dit net baie duister en baie droevig in ons huidige lewe en ons huidige situasie. Jy sien, alles begin en eindig in Christus, want in hom is alle dinge geskape, wat in die hemel en aarde is, wat sienlik en onsienlik is, trone sowel as heerskappy en owerhede en mag, en alle dinge is deur hom en tot hom geskape. Hy is voor alle dinge en in hom hou hy alle dinge in stand. Everything started in Christ. In the beginning was the Word, and everything will end when Christ returns and takes us with him, and there will be a union with the bride and the bride. Jesus het versoening bewerk in die laaste slide. Jesus het versoening bewerk wat uitloop op die wederkoms, vernietiging van die bose, opstanding uit die dode, verheerliking van gelowiges, die oordeel van die goddelose, die nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Die oordeel van die goddelose, moet jy verstaan, is nie goddelose mense.
Oordeel van die goddelose. Die goddelose is die duiwel met demoniese mag. Maar daar's mense wat vasgevang is in daai mag. So hierdie gaan nie oor goddelose nie. Dit gaan oor die oordeel wat is die openbaring van die draak, van die anti-Christus. Dit is so belangrik dat jy begin handvatsels kry op hierdie dinge in jou lewe. Dit is so belangrik. En maak seker dat jy weet wat jy glo. Wat is die absoluut? Eerstens, glo jy in die wederkoms van Christus? Het jy 'n toekomsverwagting dat Jesus gaan kom vir ons? Want dit gaan gebeur. Wanneer dit gebeur, weet ons. Jy sien ons leef vandag in twee skole in die Universiteit. Daar's twee skole wanneer dit kom by oor die wederkoms. Die een groep sê, ag nee, dit is al so lank, ek weet nog gaan gebeur. Kom ons gaan nou maar net aan. Dis 'n en dan noem dit ook 'n Kingdom Now College. Maak die meeste nou maar van hierdie geleenthede wat ek al het so, jy weet, so ons vergeet so 'n bietjie net van die feit dat Jesus gaan kom. So ons leef. Die ander groep is weer heeltemal ekstreem. Hulle raak so radikaal, hulle verkoop alles, hulle gaan bly in 'n hotel en gee datum en sê nee, wederkoms is die 11de September 2019. Verkoop alles en maak reg, maak skuld, die anti-Christus sal die skuld betaal en dit heeltemal kry, nee. Jy het twee verskillende skole, die een is heeltemal radikaal, wat dit heeltemal oorboord, want die ander is, sê wel, dit is so belangrik dat ons verstaan dat ons is geroep. Dit is as disippels, as kerk in ons tyd vandag, maar dat ons nooit uit sal verloor. Waar jy ons op pad is. Nooit uit oogheid sal verloor. Dat Christus gaan kom. Ons kom. Jesus het dit gesê. Die woord sê dit ons. Sy gees openbaar dit ons. Ons omstandighede dikteer eintlik wat ons sien, al die dinge weet, gerugte van oorlog, aardbewings, dinge wat in die natuur gebeur. Groot die verdrukking. Valse profete wat gaan opstaan, valse dinge wat gaan sê, kyk dis die Christus en maar dis nie ek. Die openbaarmaking van die laaste en alles wat in die laaste dag gebeur. Ons is vandag nader as ooit van tevore aan die dag wanneer Christus gekom het om ons te kom. En hierdie is nie net om seker te maak dat jy is gered. Hierdie gaan nie vir my om sê, maak seker dat jy is gered. Ja, dit ook, maak seker dat jy ken die Here en dat jy is gereed wanneer Christus gaan kom. Maar dit is 'n oproep om seker te maak dat as kerk, ons wat die kerk van Christus is, dat ons nie uit oogheid die opdrag van die Here vir ons gegee sal verloor. En dit om seker te maak, gaan dan en maak disippels van ons. Die Here weet dit. Want kyk, my koms is voor die Here. Dit sal wees soos die lief van die En Jesus kom en hy berei die disippels en die mense voor en sê, hier is die dinge wat julle moet weet. Hier is die dinge wat julle moet aandag gee. Wees bewus daarvan. Want ek gaan na my Vader. Ek gaan sterf. In the process